Colored people, when they invite you somewhere and tell you not to be late, be Hy. like, Ja. Nee man, ek wil vir julle genooi. Dit mos vir Sandra se matriekbal is donderdag. Ja, ons begin 5:00 op die kop. So moenie laat wees nie. Asseblief moenie te laat wees nie. Want anders gaan jy alles uitmis. 5:00. Yes. O, jy nik is so laat. Ai Allah. Diploma kom op die tafel, kom maar by die dios kon nou. Lop, is al 5:30 al. Sandri, maak klaar man. Ai Janna, ek dog ek is laat. Ek is al die laat, jy het nog moet begin. Jy lê al op 'n grond. Janna, sorry man. Kyk, jy wil sê nie gou vir ons help, dit gaan net elektris opsny man. En die tamaties, sorry man. Nou, Janna, ons is baie laat. Die kind moet al gegaan het al. Ooh, die van julle kalot.